Here, dankie. Dankie dat ons met elke lied wat ons gesing het, kon erken dat ons U nodig het, dat U die bron is van ons krag, dat U die een is wat ons help, dat ons survive in hierdie wêreld. Here, dankie dat U ons lief het, en dat uit U liefde U ons dryf en rig en help en optel. Dankie Here dat ons hierdie dinge kan sing en kan bely en kan weet dat ons dit weet, selfs al sien ons oë dit nie, selfs al voel ons harte en ons gedagtes dit nie. Here, dit is 'n feit. Dit is daar. Dit is nie wisselvallig soos ons emosies nie. U liefde vir ons, U sorg vir ons is konstant. Dis altyd dieselfde. Dis altyd voluit. Dis altyd 100%. Dis nooit minder nie. Dankie daarvoor, Here. Kom vanoggend en kom herinner ons daaraan. Kom dra ons, kom help ons, kom inspireer ons, kom bemoedig ons. Here, spreek deur U woord. Ons luister graag. Amen. Nou wil ek 'n tweede keer sê welkom, ons doen dit altyd. Die eerste rede is omdat daar mense tydens die worship nog so 'n bietjie aankom, veral die wat kinders het, en dan ook tweedens vir die mense wat via video by ons aansluit. Vanoggend se diens is besonder, en ons het baie versoeke gehad vir die video na die tyd, omdat dit lang naweek is en vir die tema van die boodskap. Is daar soveel mense wat uitsien om hierdie boodskap te kry. Die video sal 6 uur vanaand beskikbaar wees vir die van julle wat hier is. Dit sal op ons Facebookblad wees en op ons YouTube kanaal. So baie welkom aan elke een van julle. Dankie dat jy die moeite gedoen het om hier te wees of die moeite gedoen het om play te druk op die video. Mag die boodskap vanoggend vir jou van besonderse seën wees. Nou, vanoggend se boodskap gaan oor die hele ding rondom wie's in beheer. En die rede hoekom ek dit vra is dood eenvoudig, want op hierdie stadium is dinge so absoluut de mekaar. Ek weet nie of jy vanoggend gelees het nie, die nuutste nuus uit Israel en Iran en Pakistan en die onderhandelings rondom vrede, rondom die oorlog in Iran en die stryd of Hormuz, is dat Iran se afvaardiging het opgedaag, en na 2 of 3 uur op die grond, toe klim hulle terug in hulle vliegtuig en hulle sê nee, wat hierdie is tydmors, en toe sê Trump wel, hy het nou genoeg gehad, hy mors nie meer sy tyd nie. So, ek weet nie wat in die week gaan gebeur wat voorlê nie, want die realiteit is in Iran het hulle 2 stelle regerings, jy die regering en dan jy die hoof van die weermag, en die hoof van die weermag besluit net wat hy wil, ten spyte van wat die regering onderhandel met ander lande op diplomatieke vlak. So dis absolute chaos, en intussen sit die wêreld en die wêreldse ekonomie kry seer. Ongelooflik, onbeskryflik seer. En dis hierdie ding van, maar wie's in beheer? Want ons as Christene kom en ons sê, maar Here, wat gaan hier aan? Waar is U? Hoekom gebeur wat gebeur? En hoekom het dit so absolute direkte invloed op my? Ek het niks gedoen om dit te veroorsaak nie, as besigheid, as boerdery, as gewone huishouding, wat ook al die geval is by jou. Ons het nie veroorsaak dat brandstofpryse en kospryse en al hierdie goed, ons probeer maar net ons beste lewe leef, en ons probeer afhanklik van die Here leef, en ons probeer in verhouding met die Here leef, en dan gebeur hierdie goed, en dan kom ons as Christene, en as jy die guts het om soos Job te sê, maar wie is in beheer, en selfs jou vuiste hemel toe te gooi, dan die Here gee nie om nie. Gaan lees Job. Die Here gee nie om as jy vra nie, die Here gee nie om as jy kwaad word nie, die Here verstaan dat ek en jy vasdraai in ons situasies. Nou, die amazing ding is ons het aan die begin van Desember laas jaar as 'n gemeente, het ons begin om van Matteus 1 af te lees, 1 hoofstuk elke weeksdag, en ons lees dit, en dan gaan jy die Nuwe Testament, want die Here het dit gegee, dat daar soveel weeksdae in 'n jaar is, soos hoofstuk in die Nuwe Testament, dan gaan jy die Nuwe Testament saam met ons deurlees in 'n jaar. En die amazing ding is hoe die Here, sonder dat ons dit beplan het, die Here gegee het, dat hoe mooi dit uitwerk. Toe ons by Paasfees kom, toe lees ons die laaste hoofstukke van Johannes, waar Jesus gekruisig word en opgestaan het. En vanoggend het ek hierdie boodskap op my hart, en die Here het met my, Here het geworstel oor hierdie ding, en ons lees hierdie hoofstukke hierdie week, en die Here kom lig die heeltyd iets uit hierdie boodskappe uit. En hy kom sê vir my, maar Johan, ek wil hierdie vraag vir julle kom antwoord. Ek wil vir jou kom antwoord, maar wie is in beheer? Terwyl bomme gevlieg en oliepryse die hoogte inskiet, en terwyl ons nie weet wat aangaan van die een oomblik na die volgende oomblik nie. Dan sit oop, dan sit toe, dan is die petrolprys so, dan is die petrolprys so.
In elk geval, so vanoggend is dit die tema van ons boodskap en ons gaan so 'n bietjie rondlaai tussen Handelinge 13 en verder. So as jy jou Bybel wil oopmaak en jy het hom saamgebring en jy dit saam met my lees, as jy hom nie saamgebring het nie, ek sal dit lees, dit gaan nie op die skerm verskyn nie. Wel die teksgedeeltes wat ek gaan lees, gaan op die skerm verskyn, wat is die skrifverwysings, maar nie die fisiese verse nie. Maar by Dynam is dit ons die gebruik, en jy kan agterop die boekrakkie daar agter, kan jy vir jou een gaan haal, as om voor in jou Bybel te plak, of as 'n boekmerk rond te skuif in jou Bybel. Voor ons die Bybel oopmaak, dan verklaar ons maar wat is die Bybel vir ons, en watter mag gee ons God se woord in ons lewe. Want ons tema vir hierdie jaar is dat God is se woord is die rigtingwyser vir my lewe. En ons maak dit prakties deur te sê, maar ek verklaar dat hierdie boek is nie net nog 'n boek nie. Hierdie is my Bybel. Dis die woord van God. Dis onfeilbaar. Dis die swaard van sy Heilige Gees. Dis deur God geïnspireer om my te onderrig, om verkeerdhede te weerlê. Hierdie kom natuurlik uit 1 Timoteus 3 vers 16 uit. Om my reg te wys, om by my die regte leefstyl te kweek. Hierdie is wat God gebruik om my as sy kind voor te berei vir my roeping. Want elkeen van ons het 'n roeping, nie net ek wat hier voor staan nie. Elkeen waar ons leef en werk het 'n roeping. So God gebruik sy woord om my ten volle toe te rus vir elke goeie ding wat hy wil hê ek vir hom moet doen. Wanneer ek die Bybel lees, is ek oop en ek is ontvanklik. Ek is bereid om my leefstyl aan te pas by dit wat ek lees. En by God leer, eerder as om by die wêreld aan te pas. En dan hierdie gebed, spreek God, ek luister. Nou ek wil vanoggend vir julle 'n paar goedjies raak lees, somme net, dan wil ek hê, of jy kyk of jy kan agterkom wat gebeur hier in hierdie verse. Ek gaan vinnig daardeur gaan, want ja, ek wil goeie tyd spandeer aan die boodskap en goeie tyd spandeer aan die gebede na die tyd. So in Handelinge 13 vers 4 lees ons hierdie woorde. Die opskrif is Barnabas en Saulus, wat Paulus geword het later, bring die goeie nuus na die eiland Siprus toe. Deur die Heilige Gees uitgestuur, dis die belangrike woorde. Deur die Gees uitgestuur het Barnabas en Saulus na Seleukia toe afgegaan en daarvan na die eiland Siprus toe oorgevaar. In Salamis aangekom het hulle die woord van God in die Joodse sinagoge gaan verkondig. Hulle het Johannes as helper gehad. Daarna het hulle die hele eiland deurgegaan tot by Pafos, waar hulle 'n Joodse towenaar teëgekom het, 'n vals profeet met die naam Bar Jesus. Nou Bar in daai tyd was seun. So hy noem hom seun van Jesus. Nou Jesus het nooit kinders gehad nie. So hy was beslis 'n vals profeet. Hy was saam met die goewerneur Sergius Paulus, wat 'n verstandige man was. Die goewerneur het Barnabas en Saulus genooi om die woord van God te hoor. Die towenaar Elimas, sy naam word so vertaal, het hulle egter teengestaan omdat hy die goewerneur wou weghou van die Christelike geloof. Maar Saulus, dit is Paulus, vol van die Heilige Gees, weer belangrik, het hom stip aangekyk, hierdie towenaar, en hy het vir hom gesê, duiwelskind, jy loop oor van al wat 'n skelmstreek en 'n bedrogspel is, vyand van alles wat reg is. Sal jy nooit ophou om die regte paaie van die Here vol kronkels te maak nie. Nou is dit die strawwende hand van die Here op jou. Jy sal blind word en die son vir 'n tyd lank nie sien nie. Onmiddellik het net mistigheid en donkerte gesien. Hy het rondgetas en gesoek na iemand om sy gids te wees. Nou, ek wil net vir julle sê, in die Bybelse tyd was towenaar of iemand wat kontoor of spesiale magte gehad het, wat deur die bose vir hulle gegee word, wat het nogal goeie geld gemaak. So die Here kom letterlik en hy vat hierdie ou se bron van inkomste by hom weg. En Paulus, hulle doen hierdie goed voor Jode, voor heidene. So hulle doen dit want die Heilige Gees sê vir hulle doen dit. Maar soos wat ons lees, as jy deur die hoofstukke gaan, kom jy agter, en ons gaan dit nou ook sien, daar's gemengde reaksies. Daar's party mense wat mal is daaroor, dan's daar ander mense wat hulle wil doodmaak as gevolg daarvan. Maar hulle hou aan. Dieselfde hoofstuk 13 vers 50. Lees ons hierdie woorde. 13:50. Maar die Jode het vooraanstaande vroue wat vir ware God ontzag gehad het, as ook toonaangewende burgers van die stad opgesweep. Is nogal weer dat hulle eers die vrouens opsweep en dan die mans. En hulle noem die vrouens eers en dan die toonaangewende burgers, maar vrouens in die Bybelse tyd het nie regtig getel nie. So ergens het hier
hulle het hulle eie beginsels gebreek. Dit is vir my baie interessant dat dit so gebeur. Hulle het 'n betoging teen Paulus en Barnabas bewerk. Ken ons nie betogings nie. In die nuwe Suid-Afrika en hulle uit die streek weggejaag, fisies weggejaag. Hulle het toe as 'n protest teen die stad, die Paulus en Barnabas, die stof van hulle voete afgeskit en na Ikonium toe gegaan. Die gelowiges was vol blydskap en vol van die Heilige Gees. Waar die hoofstuk begin het, eindig die hoofstuk. Vol van die Heilige Gees. Ongeag teenstand, ongeag moeilikheid, ongeag lewensgevaar. Hulle hou aan om te doen wat God wil hê. Hoofstuk 14 vers 1. In Ikonium het dit ook so gegaan. Paulus en Barnabas het weer na die Joodse sinagoge binne gegaan en daar gepreek. En 'n groot aantal Jode en Grieke het gelowig geword. Maar die Jode wat nie oortuig geraak het nie, het die gemoedere van nie-Jode opgesweep en hulle teen die gelowiges aangehits. Die apostels het 'n taamlike tyd daar deurgebring en hoor hierdie woorde en in vertroue op die Here met vrymoedigheid gepreek. Die Here het ook die waarheid van die boodskap van sy genade bevestig deur te gee dat tekens en wonders deur die apostels se toedoen plaasgevind het. Die mense in die stad was verdeeld. Party het hulle by die Jode geskaar en ander by die apostels. Met ander woorde, party was vir dit, ander was teen dit. Dan hoofstuk 16 vanaf vers 6. Net vinnig. Paulus ontvang in Troas 'n visioen. Hulle het daarna deur die streke van Frigië en Galasië gereis, omdat hulle deur die Heilige Gees verhinder is om die woord op daardie stadium in die provinsie Asië te verkondig. Toe hulle naby Misië kom, het hulle Bethinië toe gegaan, maar die Gees van Jesus het hulle weer nie toegelaat nie. Hulle het toe deur Misië gereis na Troas toe. Daar het Paulus in die nag 'n visioen gehad. Hy het 'n Macedoniese man, met ander woorde 'n nie-Jood, gesien wat kom staan en smeek: "Kom oor na Macedonië toe en help ons." Nadat Paulus die visioen gesien het, het ons onmiddellik vertrek na Macedonië toe, omdat ons tot die oortuiging gekom het dat God ons geroep het om die evangelie daar te verkondig. En dan gaan hulle soontoe en dan word hulle gevange geneem en in die tronk gesit. En in die tronke was nie die hotelle wat ons deesdae het nie. Die tronk was 'n donker, diep gat, nat, mif, stink, nie badkamers nie. Jy het sommer daar tussen die riool gesit en gelê en whatever. Dit was net 'n gat in die grond, 'n grot, en hulle het kos afgegooi en jy moes nou maar sien kom klaar. En daar was mure en hekke en al die res wat jy vandag ook het, maar dit was primitief. En Paulus hulle is in hierdie tronk. En in plaas van dat hy en Barnabas hulle self jammer kry, lees ons dat hulle het lofliedere gesing en hulle het gebid. En toe val die mure en toe gaan die hekke oop. En toe skrik die tronkbewaarder om dood, want as hy beheer verloor oor sy tronk, kan dit sy lewe kos. En dan sê Paulus: "Nee, ons is nog steeds hier, moenie worry nie, ons het nie weggehardloop nie." En dan kom die tronkbewaarder en sy gesin tot bekering. En hulle neem die geloof aan. Wat wil ek hê moet jy hoor? Wat wil God hê moet jy hoor in hierdie gedeeltes? Jy moet hoor aan die een kant dat Paulus en sy medewerkers hou aan en aan en aan om te doen wat God wil hê. Want hulle word gedryf deur die Heilige Gees. Hulle het hierdie ding in hulle wat vir hulle sê: ek moet uithou, ek moet aanhou, ek moet doen wat God wil hê, ek moet doen wat God my geroep het om te doen, en ek moet dit doen in vertroue op God en in afhanklikheid van God, nie in terme van wat ek sien met my oë nie, nie in terme van wat ek beleef om my nie, of mense my wil doodmaak, of hulle my wegjaag, of dit met my goed gaan, of ek kos het om te eet, of ek geld het in die bank. Ek hou aan om te doen wat God wil hê. Dit was Paulus se gesindheid, elke oomblik. Nou ek en jy as gelowiges het God se Heilige Gees in ons. En as jy my nie glo nie, dan gaan ek dit vir jou bewys, want daar is hierdie verkeerde idee of halfregte idee, ek gaan dit nou vir jou verduidelik, dat 'n mens eers jou lewe vir die Here gee en dan ontvang jy die Heilige Gees wanneer jy gedoop word met die Heilige Gees. Daai is 'n halwe waarheid. Die volle waarheid van daai gedeelte is wanneer mense uitgestuur is vir spesiale doelwitte in die Bybel, of wanneer 'n dominee ingeseën word, of wanneer iemand uitgestuur word as 'n sendeling, word daar op hulle hande gelê en gevra dat die Heilige Gees op 'n besondere wyse sal vul,
of wanneer jy na die Here toe kom en jy sê, maar Here, ek voel dat ek wil meer doen in my lewe. Here, asseblief, kom salf my spesiaal met u Gees, sodat ek weet, hoe kan ek nog meer vir u beteken. Dit is salwing met die Heilige Gees, maar dit beteken nie, jy het nog nie die Heilige Gees nie. En hoe weet ek dit? Want God se woord sê dit. Efesiërs 1 vers 13b tot 14, die hoor daar. Gaan onderstreep dit in jou Bybel, en as enige iemand na jou toe kom en sê, jy het nie die Heilige Gees nie, want jy spreek nie in tale nie, hulle lieg. Ek sê dit vir jou in boer-Afrikaans, nie almal kan in tale praat nie. En as jy my nie glo nie, lees 1 Korintiërs 12, 13 en 14. Paulus kom uitdruklik en hy sê, ek wens almal kon in tale praat, maar nie almal ontvang die gawe nie. Die Heilige Gees deel gawes uit, soos hy kies om dit te doen. Party gee hy die gawe van vrygewigheid, gasvryheid, prediking, genesing, bla bla bla, en dan gaan hy deur al hierdie lyste van gawes, en dan sê hy, die gawe om in tale te praat en in tale te bid, is een van die gawes, en almal kry dit nie. Dis 'n leuen as iemand vir jou sê, jy het nie die Heilige Gees nie, want jy spreek nie in tale nie. Dis 'n leuen. Lees wat staan hier. Op grond van wat Christus gedoen het, is jy, toe jy tot geloof gekom het, toe jy jou lewe vir die Here gegee het, toe jy tot wedergeboorte gekom het, toe jy bekeer is, ek gee nie om wat se term jy daarvoor gebruik nie, toe jy tot bekering gekom het, toe jy jou lewe vir die Here gegee het, hoor wat het gebeur. Toe het God jou as sy eiendom gemerk. Hoe? Deur die Heilige Gees wat God beloof het. Hy gee hom vir jou as 'n deposito wat ons volle erfenis waarborg. Met ander woorde, wat sê hierdie vers? Hierdie woorde kom en sê, ek gee my lewe vir die Here. Die Here kom en hy sê, ek gee vir jou iets terug. My Heilige Gees. My Heilige Gees is 'n deposito dat jy eendag hemel toe gaan. Dis 'n waarborg. Dis 'n eerste paaiement. Nou gaan jy gelei deur die Heilige Gees. As jy die Heilige Gees toelaat, gaan jy begin leef. So wanneer kry ek hierdie Heilige Gees wat vir Paulus hulle gehelp het, teen al hierdie teenstand, teen al hierdie moeilikheid wat hulle moes ervaar, hoekom het ek nie hierdie ding, dat ek kan voel, maar ek wil aanhou en uithou, selfs in die moeilikste van omstandighede nie, selfs wanneer die druk hoog is, selfs wanneer die dieselprys of die petrolprys is wat dit is, selfs wanneer my bankrekening, selfs wanneer my besigheid, selfs wanneer my huwelik, selfs wanneer die kos in my kas, of die kar wat heel is of stikkend is, of iemand wat ek lief het is in die tronk, of iemand wat ek lief het is in die hospitaal, of iemand wat ek lief het word gediagnoseer met kanker, of wat ook al die moeilikheid is wat ek ervaar. Hoekom is ek nie soos Paulus en ek hou aan nie? Hoe het ek dan nie die Heilige Gees nie? Ek wil vir jou iets leer. God gee sy Heilige Gees, maar heiligmaking is 'n proses. Heiligmaking is hoeveel van my gee ek vir God se Gees. Ek kan kind van God wees, hoor my mooi. Jy gaan my nou nie glo nie, maar dis so. Ek kan kind van God wees, en my finansies besluit ek oor. Ek kan kind van God wees, en ek kan 'n alkoholist wees, selfde tyd. Hoe werk dit? Want hoe ek drank hanteer, en hoe ek drink, en hoe ek kuier, daai gedeelte gee ek nie vir God beheer van nie. Hoe ek my finansies beheer, wat ek in my huwelik doen, hoe ek my kinders grootmaak. Dis soos, jou lewe is soos kamers van 'n huis. En die Heilige Gees kom, God kom en hy gee sy Gees vir jou, sy hele Heilige Gees, nie in stukkies nie. Hy gee sy hele Heilige Gees vir jou. En dan moet ek en jy besluit, waar gee ek die Heilige Gees beheer? En waar ons dit die moeilikste doen, is in ons denke en in ons gevoelens. Wat ek besluit en wat ek voel. En omdat ons daai gedeeltes nie vir God wil gee nie, want ons is hierdie control freaks, ek voel ek is nie in beheer nie, ek wil in beheer wees, ek wil besluit wanneer gooi ek petrol in, ek wil besluit hoeveel gee ek vir die Here, ek wil besluit wanneer ek drink, wanneer ek kuier, wanneer ek by die huis is, wanneer ek golf speel, ek wil besluit hoe hard ek werk. Ek wil julle hierdie grappie vertel, of ek my penne by die werk steel, ek moet daai gedeelte verduidelik, of ek penne of skryfbehoeftes by die werk steel en huis toe vat. Ek het die week die snaakste grap gehoor daaroor daai ding, so ek moet nou inwerk in die preek, want ek wil hierdie grappie vir julle vertel.
Ek het die week met 'n onderwyser gepraat, toe sê hy met die heeltyd skryfbehoeftes van sy huis af skool toe vat. Hy sê onderwys is die enigste werk waar hy skryfbehoeftes by die werk steel en by die huis steel en werk toe vat. Al die ander beroepe kan jy die skryfbehoeftes huis toe vat, maar as jy onderwyser is, vat jy jou skryfbehoeftes nie, jy steel dit by die huis nie, vat dit terug. Nie so snaakse grapie nie, maar dit het gewerk. Die vraag is, in dit alles, is nie het jy die Heilige Gees nie, jy het hom. Hy wil jou dryf, hy wil jou motiveer, hy wil jou bemoedig, hy wil jou krag gee, hy wil jou sterk maak, hy wil vir jou wys watter besluite moet jy neem, want jy kan nie ophou jou besigheid bestuur en jou trokke laat loop en oes en plant en deure oopsluit en deure toesluit en mense aanstel of mense laat gaan of salarisse betaal of salarisse, jy kan nie salarisse terughou nie. Jy kan nie minder voorraad bestel nie. Jy moet aanhou om jou besigheid te doen nie. Jy kan nie in jou huishouding nou vir almal sê luister, want dis wat party mense doen. Party mense gaan nou en hulle sê okay, sit die geisers af. Nee, ons eet nou net breinbrood en ons drink water en ons bad uit 'n emmer en ons gaan die kersse aansteek. Waar sit jy jou vertroue? In jouself of in God? Ek sê nie jy moet geld mors nie, ek sê nie jy moet die aircons 24/7 laat hardloop nie, ek sê nie jy kan die geyser net aansit as jy hom nodig het nie. Ek meen die Here het 'n geyser gegee vir 'n rede, hy wil nie jy moet koud bad nie. Nee, en okay, Eskom dink partykeer jy kan koud bad en in die donker. Maar in elk geval, God wil hê dat ek en jy met 'n lewe leef. Ek en jy moenie gedryf word in ons besluite deur vrees nie. As vrees jou baas is, dan luister ek nie vir die Heilige Gees nie, dan luister ek vir hierdie duiweltjie op my skouer, wat vir jou sê, die Here sorg nie vir jou nie, die Here is nie by jou nie, jy's alleen, die Here het jou gelos, die Here worry oor groter goed, hy worry oor sy kinders in Israel wat stikkend geskiet word, die Here worry oor die mense in Irak, wat onskuldig in geboue sit en dan word die geboue gebom, die Here worry nie oor jou nie, jy's te klein en insignificant, dis alleen. Jesus het aan die kruis gesterf vir elke mens, en elke mens is vir hom ewe belangrik. Donald Trump het nie 'n hoër plek vir in die Here se oë as 'n straatveer nie, of 'n boemelaar nie. God het alle mense ewe lief en hy het vir almal gesterf. Elke ras, taal, volk, nasie en kultuur het God voorgesterf. En ek moet besluit, gee ek my lewe vir hom en dan kry ek die Heilige Gees, maar dan moet ek besluit, watter gedeeltes van my gaan ek vir God beheer oorgee, en hoe meer ek vir God beheer gee van my lewe, hoe meer ek vir die Heilige Gees beheer gee van my lewe, hoe minder vaar ek vrees. Hoe meer besef ek die Here is in beheer, hoe meer weet ek dat my huwelik is veilig. Ek het in die afgelope week, toe praat ek met iemand oor 'n gesprek oor watter druk plaas, ons het gehoor van iemand wat 'n miskraam gehad het en gesimpatiseer en so aan, en iemand sê, maar is julle nie daardeur nie? Ek sê, ja, ons het 'n miskraam gehad en ons het hulle kind begrawe, en hulle sê, wat 'n getuienis dat julle huwelik dit oorleef het. Toe sê ek, deur die Here se genade alleen. Deur die Here se genade alleen. Want toe daai goed gebeur het, was God in beheer van ons huwelik. Ons het voor God gaan sit en gaan sê aan die begin van ons huwelik, toe ons die beloftes gemaak het, het ons gesê, hierdie huwelik is God se. Egskeiding is nie 'n woord in ons woordeskat nie, dit bestaan nie. My vrou het wel vir my gesê, Johan, as jy my verneek, dan gaan die dood ons skei. Jou dood. So ek gaan nie my vrou verneek. Omdat ek haar lief het en omdat ek myself lief het. Verstaan jy wat hier gebeur? Verstaan jy wat God vir my en vir jou wil kom sê? Hy sê, hy weet jy kyk die nuus. Hy weet jy sien News24 en hy sien wat jy sien op Facebook en dan is daar nog fake news. Goodness gracious, fake news kan jou dat polse afkou. En daai fake news het ek al goed gesien. Dan sê hulle die petrolprys gaan dit wees en die dieselprys gaan dit wees en hierdie man wag tot hulle sê wat dit gaan wees. God is in beheer. Hy ken jou besigheid, hy ken jou huis. Hy sal vir jou sorg. Hy het in die verlede en hy sal aanhou. Jy COVID oorleef, jy gaan hierdie ook oorleef. En as jy nie COVID oorleef het nie, soos Shamaine se broer,
of Shamaine se pa, as jy dit nie COVID oorleef het nie, dan is jy nou by God. So God het nie beheer verloor nie. Hy het beheer. Maar hy het beheer van sy kinders. En ek en jy moet besluit in hierdie situasie, waar mense wat God nie aanbid nie, bomme skiet. En mense wat God aanbid, bomme probeer keer. In hierdie gedemekaar storie, moet ek en jy net sê, ek bid vir Trump, ek bid vir Ramaphosa, ek bid vir al hierdie mense, maar op die ou einde, oor wie het ek beheer? Myself. En wat doen ek met myself? Ek gee beheer oor aan God se gees. En omdat God se gees my beheer, sal ek aanhou om my huishouding te bestuur in afhanklikheid van God. Sal ek aanhou om my besigheid te bestuur in afhanklikheid van God. Sal ek aanhou boer op my 1 plaas of op my 10 plase of op my hoeveel ook al plase met die hoeveel trekkers en die hoeveel trokke. Ek sal aanhou betaal my salarisse. Ek gaan nie my mense afdank nie. Ek gaan wel vir my mense dalk sê dat weet jy van die perks gaan ons so 'n bietjie terugtrek. Ons gaan vir gesonde, wyse besluite neem. Nie gedryf deur vrees nie, maar gedryf deur wysheid van God. Jy gaan dalk vir jou kind sê, luister, pappa is lief vir jou en ek weet jy speel goeie rugby, maar hierdie keer klim jy op die bus. Ek gaan nie al die pad saam met jou Pretoria toe of Kaap toe om te kyk hoe jy swem of spring of spoeg of hardloop nie, want ons gaan nie geld mors nie. Petrol is duur. Die bus is goedkoper, ek het jou lief, daar gaan jy, have a nice trip, kom terug, ek bid vir jou, sien jou as jy terug is. Daai is wysheid, nie vrees nie. Vrees hou jou kind by die huis. Vrees sny alles af. Vrees stop en gaan stock pantries met nie bederfbare kos, dis wat vrees doen. So wat doen jy? Wat doen ek? Wat doen jy? Wie is in beheer? Die antwoord van die vraag is, jy moet kies. Jy kan nie besluit wie is in beheer van Donald Trump of wie is in beheer van die Iraanse regering nie. Jy kan nie besluit nie. Ek glo Donald Trump, for the most part, gee vir God die beheer van sy lewe. Ek dink so nou en dan, wanneer hy 'n toespraak maak oor sy vrou se onderklere, dan dink ek nie was die Here in beheer nie. Maar ek dink for the most part, vir meeste van sy besluite gee hy vir die Here die eer en die erkenning en bly hy afhanklik. So wie is in beheer van jou? Vergeet van Trump, vergeet van Iran. Wie is in beheer van jou? En dan wie is in beheer van alles wat uit jou uitvloei? Jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou boerdery, elke ding wat jy doen. Want as jy kies dat God in beheer is, deur sy Heilige Gees, dan is jy klaar gekies. Dan sê jy, laat u wil geskied. Here, ek gaan hierdie besigheid bedryf, ek gaan met my gesin aangaan, Here, ek gaan met my boerdery aangaan, in afhanklikheid van u. Ek gaan bly ploeg, ek gaan bly plant, ek gaan bly oes, ek gaan bly my deure oopmaak, ek gaan aanhou werk toe gaan, ek gaan aanhou my kinders skool toe stuur, ek gaan aanhou by my prioriteite hou, God eerste, in my finansies, in my tyd, in my huwelik, in my besigheid, in my boerdery, God eerste, dan my huwelik, dan my kinders, dan, en so gaan ek aangaan. Dis so ek gaan leef, dis waarop ek my besluite gaan rig, op God se woord, op God se gees wat my lei, en ek sal aanhou, en al gaan ek in my oortrokke fasiliteit in, al moet ek ekstra geld gaan leen by die bank, God sal my die vermoë gee om dit terug te kry. God sal met my wees, maar ek bly getrou, want God bly in beheer. Ja, ons gaan dalk 'n bietjie minder uit eet. Ja, ons gaan dalk 'n bietjie meer water drink en minder koffie. Maar whatever. Maar moenie dit doen gedryf deur vrees nie. As jy kind van God is, het jy sy gees, en sy gees wil jou lei, en sy gees wil jou help. God wil nie hê jy moet gevul wees met vrees. Hy wil hê jy moet opstaan en gedryf wees deur vertroue in God. Vertroue in God is nie blind nie. Vertroue in God sien die brandstofprys, dit sien al die goed wat gebeur, maar vertroue in God sê, al val die bomme langs my huis of op my huis, nogtans, ek en my huis sal die Here dien. Ek en my huis is afhanklik van God.
En of ek lewe en of ek sterwe, God is my God. Ongeag wat ek eet, ongeag wat ek drink, God is in beheer. So jy moet kies. Jy moet kies. So vanoggend as deel van hierdie diens gaan ons voorbidding doen. Gaan ons voorbidding doen vir 3 spesifieke, noem dit maar segmente, wat redelik alles omvattend is in terme van die lewe waarin ons is. Want boerdery sluit dit in. Besigheid is dienste, produkte. Huishoudings, of jy afgetree is, of jy werkloos is, of jy werk het, of jy wat ook al, ons almal bly in 'n huis, of in elk geval meeste van ons bly in 'n huis. En as jy nie in 'n huis bly nie, dan is jou huis waar jy vanaand jou kop neerlê, dis ook so. As dit iemand anders se huis is, dan het die Here dit in elk geval nog steeds voorsien. Maak nie saak nie, maar ek het 3 mense gevra om vir ons te kom bid, en weer eens, dis toevallig mans. Dit beteken nie dat vrouens kan nie bid nie, of vrouens mag nie voorkom staan en 'n mikrofoon vashou nie. Ek het mans gekies vir hierdie spesifieke doel, want God sê ek rig mans op as konings, priesters en profete. God het 'n spesiale roeping vir mans in terme van die neem van leiding binne 'n besigheid of 'n boerdery, maar dit beteken nie vrouens kan dit nie doen nie. Vrouens is tot alles in staat en selfs meer as mans, want hulle kan kinders kry en ons nie. En so, ek gaan vorentoe roep eerste vir Johan Pretorius om vir ons om te bid namens ons boerderye. As hy klaar is, gaan ek vir Kobe vra om vorentoe te kom. Ek gaan nie weer jou roep nie, jy kom sommer net na vore as hy klaar is. Hy gaan bid vir ons besighede, hulle bestuur 'n vervoerfirma. Ek het die ander dag met iemand anders gepraat in vervoer, Kobe, ek weet nie wat is julle syfers nie. Toe sê hy vir my, met die vorige brandstofverhoging was hulle ekstra begroting net vir brandstofverhogings was 500.000. Die ouens in transport sal weet wat is die direkte effek. So boerdery, Kobe sal bid vir besighede, en dan gaan Louis, wat 'n onderwyser is by Merensky, gaan vir ons kom bid vir huishoudings in die algemeen. Dat ons dit spesifiek en aan God opdra en sê, God, help ons asseblief. So ek roep eerste vir Johan Pretorius, baie dankie. Kom ons sluit die oë. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, ons wil vir U dankie sê dat ons hier by mekaar kan kom as 'n gemeente. Here, dankie vir die leiding wat U vir ons gee. Dankie vir die gesondheid. Dankie vir die finansies. Here, ek wil in besonder aan ons boere dink vandag. Here, daar waar daar baie uitdagings is met die ekonomie en wat ook al daarmee saamgaan. Here, ons wil vra, lei ons in ons besluite, hoe klein of hoe groot die boerdery ook al mag wees. Here, gaan dat ons altyd op U sal vertrou en U eerste stel, en laat U vir ons die nodige wysheid en insig gee om die besluite te maak. Here, ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Goeiemôre vriende. Johan, jy het redelik druk op my gesit vanoggend. Ek het vroeg opgestaan by 'n plaas daar buitekant Letstelle, en toe ek buite toe stap met my slaapbroek aan, toe sien ek die hoë waterpyp het gebars. Dink ek, duiwel het dan maar 'n muur om mense onder druk te plaas. Het is my voorreg om hier te wees vanoggend. Here het my ook op 'n bepaalde plek in hierdie kerk van julle laat sit, en ek wil hê julle moet kyk na wat daar teen daai muur geskryf staan. Kan dit vir julle lees. As jy 'n volgeling van Jesus is en jy wonder hoe lyk God se plan vir hierdie wêreld, neem 'n selfie. Goed, so hierdie foto's en goed wat ons hier agter op die bord gesien het, is chaos. Goed wat ons harte bekommerd maak, maar kom ons bid vanoggend dat die Here ons 'n spieelbeeld maak uit daai selfie uit, om as 'n geloofsgemeenskap mekaar te kan ondersteun in hierdie moeilike tye wat ons leef. Ons sluit net die oë dan. Here, dankie vir geleenthede soos hierdie. Here, dankie dat U vir ons op die pad lei om op 'n bepaalde tydstip en op 'n bepaalde plek te wees, en om U koninkryk ook daardeur uit te brei en te verheerlik. Here, dankie dat ons kan stil raak vanoggend, en dat ons met bekommerde harte vir U kan vra om
vir ons met buitengewone krag toe te rus, Here, sodat ons nie met menslike oë sal kyk wat op die oomblik in ons land en in die wêreld in die gang is nie. Here, ons weet dat ons almal gelowiges is, nie net wat hier in hierdie kerk sit nie, maar wat reg oor die wêreld versprei is. Here, en as ons daai buitengewone krag het wat U ons mee toerus, dan is daar niks wat voor ons en vir U kan stand hou nie. Help ons om mekaar te ondersteun. Here, help ons om nie vanoggend te vra vir spesifieke goed nie, want Here, dis weer eens die beheer wat in elkeen van ons is. Here, maar help ons om krag te hê, om daai beheer prys te gee, dit in U hande te los, en vir U te vra om, Here, U wil te laat geskied, van wat in die wêreld in die gang is. Ons dra ons wêreldleiers in U op, die wat die besluite moet neem, Here, dat dit hulle nie uit hulle eie uit sal doen nie, maar dat hulle sal ootmoedig voor U, en dat hulle U stem sal hoor, en dat hulle U goddelike raadsplan sal uitvoer in hierdie wêreld. Dankie, Here, dat ons op U kan vertrou vir alles wat ons het, dat U vir ons sorg. Here, en dankie dat ons kan weet dat U vir ons lief is, en daarom kan ons met 'n hoopvolle hart op U vertrou, want ons weet dat U vir ons 'n hoopvolle toekoms verseker. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Ons sê die woord. Here Jesus, dankie vir hierdie pragtige oggend. Dankie vir die sonskyn. Here Jesus, ek wil vanoggend asseblief elke huishouding aan U voete lê. Here, U weet wat in elke huishouding aangaan. Die huishouding bestaan uit 'n ma, pa en kinders. U weet die kinders moet skool toe gaan. U weet daar moet kos op die tafel gesit word, petrol in die karre gegooi word, medies moet betaal word. Here Jesus, U weet ook dat alles weghardloop met pryse, dat ons gewone verhogings van ons salarisse nie noodwendig bybly by inflasie nie. Jesus, ek wil bid vir elke huishouding. Ek wil bid dat U ons sal help om planne te maak, en U sal vooruitgaan, en waar ons tekort kom, U op U spesiale manier vir ons sal ondersteun en bydra. Jesus, ek bid dat ons nie moedeloos sal raak nie, maar dat ons sal sterk staan. Ek bid vir U groter hand om altyd ons veilig te hou en vooruit te gaan. Help ons om nie bekommerd te wees nie, maar dat ons in U spesiale tyd en U geloof sal volg. En ek bid vir my braai die wat daar agterhuil. Amen. Here God, U het dit alles gehoor. U het vanoggend van ons U woord kom voorhou. Here, U het gekom en vir ons gesê, maar as ons U, ons God gemaak het, dan het U vir ons U Gees gegee. Dan het ons U Gees, dan is ons gevul met U Gees. Here, help ons om elke gedeelte van wie ons is en van wat ons het, in U beheer oor te gee, stukkie vir stukkie, by die naam. Here, as ons dit nog nie gedoen het nie, dat ons dit sal verbaal spreek, dat ons sal sê, Here, ek gee vir U my huwelik, ek gee vir U my kinders, ek gee vir U my finansies, ek gee vir U my huis, ek gee vir U my besigheid, my boerdery, my beursie, my kar, my drankkas, my vleiskas, my koskas, alles, Here, is U sin, en ek sal dit gebruik, nie misbruik nie, nie een van daai goed nie, ek sal dit gebruik, want U gee dit vir my, alles, tot U eer. Here, help ons daarmee. Here, ons veral mans, veral ek, is control freaks. Ek vat soveel keer die stuurwiel terug van my lewe. Here, op 'n daaglikse basis moet ek dit doen. Soms oomblik vir oomblik moet ek vir U sê, Here, U is in beheer. Here, U is in beheer, want ek wil net elke keer gryp en oorvat. Here, ek weet ek kan nie 'n beter job doen as U nie. Vergewe my waar ek dink ek kan. Vergewe ons waar ons vrees die oorhand gee. Vergewe ons, Here, waar ons wegkruip, waar ons dit op ons lippe neem en negatief raak, en vrees uitspreek, in plaas van om in oral en altyd waar ons kom te sê, ja, die petrolprys, maar God. Om altyd te sê, maar God. Want dis die laaste woord. Nie dit wat 'n man praat nie, nie dit wat 'n vrou praat nie, dit wat God sê. Dis die laaste woord. Dis die bepalende faktor.
mag dit waar wees in ons almal se lewens, en omdat dit waar is in ons lewens, sal ons ten spyte van wat aangaan, U nog steeds eer, met ons tiendes en ons offergawes. Ons kom gee dit in getrouheid, gedryf deur liefde en gehoorsaamheid, want U bly God en ons is van U afhanklik. Ontvang nou ons tiendes en ons offergawes, ons gee dit vir U met vrymoedigheid. Amen. Ontvang nou die seën van die Here, direk uit sy woord vir jou. In hierdie wêreld waar ons so maklik gedryf word deur vrees, gee jouself oor aan God en gee jouself oor aan sy Gees. En mag jy dan weet dat mag God se woord die lamp wees vir jou voete en die lig vir jou pad. Mag jy in God se woord ontdek dat die Here vir jou goed is en vir jou goed bly, dat die Here vir jou sorg, dat die Here jou raak sien, selfs al dink jy hy kyk jou mis en hy het van jou vergeet, dat die Here vir jou sy liefde gee, dat die Here vir jou goedgesind is, dat die Here vir jou voorspoed gee, dat hy hom aan jou verbind, want hy is jou God en jou Vader, 'n volmaakte Vader, nie gebroke soos 'n aardse Vader, en jy is sy kind, en hy het jou oneindig lief, en hy seën jou elke dag, ongeag die brandstofprys. Amen.